Marlize, ek wil vir jou ietsie verduidelik en ek wil regtig hê jy moet baie baie mooi luister wat ek jou verduidelik. Daar's baie mense wat baie goed sê hier buitekant, veral as dit by bloedlyn vloeke kom. En ek weet dit maak 'n mens baie baie de mekaar en ek wil regtig hê jy moet baie baie kalm en rustig raak en mooi luister wat ek vandag vir jou sê. Jy sal nooit weet wat is die waarheid as jy nie in jou hart en jou gees self met God kan praat nie. Onthou die woord sê, my skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan nie in die Bybel om die boek vol te maak nie. En dis hoekom op die oomblik, jou stem is stil. Jy kan nie met die Here in jou gees en jou hart praat nie. Daar's 'n doel en 'n rede daarvoor. En dis hoekom, verstaan jy, die Here het jou op my pad gestuur. En dis wat ek outomaties doen. Ek het vir jou gesê, dis 'n 400 meter wat ons gaan hardloop. Die eerste 100 meter is waar jy natuurlik alles in jou lewe oopgemaak het, ek het dit gevat, ek het dit gaan opsom, ek het voor die Here gaan bid, en dit wat ek ontvang het, het ek op die tafel gesit. Toe het jy outomaties daai terugvoer gekry, en jy werk nou tans daardeur, baie, baie belangrik. Nou die volgende stap is wat ek nou vir jou, wat ons die voorbereiding doen, wat die woord sê, die grond moet goed en reg voorberei word, voor die saad natuurlik geplant word. Nou dis baie belangrik, dat jy weet wat God se woord van jou verwag. Jy moet weet wat sondes is, jy moet weet wat die Here van jou verwag, want die laaste ding wat jy wil doen, kom ons sê byvoorbeeld jou Sabbatdag. Die Here sê in sy woord, jy moet jou Sabbatdag heilig hou. As jy na jou bevryding ontvang het, en God het jou suiwer en skoon gemaak, en jy gaan doen weer besigheid op jou Sabbatdag, en gaan sportstadions toe, en daai tipe goed, wat sê die woord? Daai demoon kom terug, en hy bring 7 slegters saam met hom. Vertel jy, dit moet jy weet, dit is my werk om dit vir jou te leer, voordat daar bevryding gedoen, sodat jy self die keuses en besluit te maak, en weet 100% wat die Here van jou verwag. Ok, 100%. Nou kyk ons na die bloedlyne, nou luister baie, baie mooi wat ek vandag vir jou verduidelik. In die Bybelse tyd, kom ons vat vir Jesus heeltemal uit die prentjie uit. Heeltemal, ons sit Jesus heeltemal een kant. Daar was 35 sondes. As jy daai sondes gedoen het, hulle het dit sondes wat tot die dood toe gelei het. Dit is wat daai sondes genoem het. Daar was 35 van daai sondes. Nou dit is sondes, as jy wil weet wat 'n sondes was dit. Dit is sondes dat as jy dit gedoen het, en 2 of 3 getuies het dit gestaaf en bevestig, het hulle jou dood gegooi met klippe. Dit is nou soos homoseksualiteit, 'n towenaar, 'n heks en 'n voorhuwelikse seks. En as jy saam met jou pa se vrou seks, weet, saam slaap, verstaan jy, enige vorm van okkultus, man, as jy van 'n gesaafde kind van God met minagting praat, verstaan jy, daar 35 van daai sonde, as jy bloed gedrink het of geëet het, dit gaan maar alles gepaard met okkultus, met byvoorbeeld satanisme, het hulle jou doodgegooi met klippe. Nou daar 35 van daai sondes. Alright, nou, wat gebeur as 2 of 3 getuies dit gestaaf en bevestig het, het hulle jou doodgegooi met klippe. Dit is hoe die Jode, dis hoe die Israeliete met daai sonde uitgesorteer het in die Ou Testament. Baie, baie belangrik. Alright. Toe kom Jesus Christus in die prentjie. Nou, Jesus Christus het ons kom red van wat? Van die dood. Alright, dit was, so vandag, Jesus het die genade na die tafel toe gebring. Maar jy sal leer, in die Bybelse tyd was daar leviete gewees. Hulle die taak verrig in die tempels. Vertel jy, die hoofpriesterskap en goeters het hulle gedoen. Nou outomaties, jy sal lees in die Bybel was daar 'n sondeoffer. Nou as jy byvoorbeeld sondes gedoen het wat nie tot die dood toe lei nie, het jy nou 'n bokkie of 'n lammetjie of 'n voeltjie gevat en jy het jou sondes bely, jy in die duif se bloed het hulle 'n geslag op die offerstempel, op die altaar, en daai bloed was vergieting van jou sondes. Vertel jy, dit is nou maar hoe hulle te werk gegaan het in die ou tyd. Nou, Jesus het die lam geword wat vir ons geslag is. Baie, baie belangrik. Hy is die Christus, hy is die Messias, en hy het die genade na die tafel toegebring. Nou, wat beteken dit? As jy byvoorbeeld vandag homoseksualiteit beoefen, as Jesus Christus nie gekom het nie, wat het met jou gebeur? Hulle het jou doodgegooi met klippe. Vertel jy nou, die Jood is die nie Jood glad nie meer voor nie, maar ons ontvang ook presies dieselfde Heilige Gees as wat 'n Jood ontvang, as wat 'n vreemdeling ontvang. Vertel jy, as jy glo in Jesus Christus, hom aanneem as verlosser en saligmaker, ontvang jy dieselfde Gees as wat 'n Jood ontvang. En dis hoekom die woord sê die Jood is die nie Jood glad nie meer voor nie. Maar jy moet onthou dat die sonde
In die Ou Testament, as jy 'n sonde gedoen het soos homoseksualiteit, het hulle jou doodgegooi met klippe. Nou in vandag Jesus Christus het die genade gebring en dis hoekom Jesus Christus, daar's genade. Die woord sê enige sonde vergeefbaar behalwe as jy die Heilige Gees laster. Nou baie belangrik, God is Gees. Jy moet God in Gees aanbid. Nou outomaties wat gebeur? As jy homoseksualiteit beoefen, jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit, nê? Nee? As jy homoseksualiteit beoefen, wat gebeur in gees? Jy doen 'n sonde in vlees, homoseksualiteit, wat gebeur in gees? Jy word beset deur Satan. Alright, in vleeslike taal praat ons van sonde, in geestelike taal praat ons van Satan. Alright, soos jy glo in die Heilige Gees is in gees. Nou Satan is ook in gees. Nou jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees. En nou outomaties, vertaai as jy in sonde lewe, voor huwelikse seks, enige vorm van okkultus, maak jy jou siel en gees oop vir Satan om deel van jou lewe te wees. Ok, nou dis hoekom die Here sê, Johannes 8 vers 34 tot 36, dat as jy in sonde lewe, is jy 'n slaaf van die sonde. Alright, so in geestelike taal sal ek vir jou sê, as jy in daai sonde lewe, is jy 'n slaaf van Satan. Dit is eintlik wat in geestelike taal met jou gebeur. En dis hoekom Johannes 8 vers 36 vir jou sê, as die seun van die mens jou vrygemaak het, sal jy werklik vry wees. Nou baie baie belangrike skrif, Romeine 7 vers 20, sê die Here, as jy sondes doen, Marlize, wat jy nie wil doen nie, dan is dit die sonde in jou wat dit deur jou doen. Vertaai, Satan misbruik jou as 'n vesting om sy vou werk te doen. Alles hier buite kan gaan oor gees, outomaties. Nou die Here het vir jou geleef, wat het hy met die vrou met oorspel, wat het hy vir haar gesê? Hy het haar vergewe. Onthou, Jesus Christus het onbeperkte gawes van die gees ontvang. So hy kon sondes vergewe, en hy kon die boosheid uit mense uitdryf, want hy was die Christus, hy was die Seun van God, hy het onbeperkte gawes van God ontvang. Nou met ons werk het anders, elkeen van ons ontvang sekere gawes van die Heilige Gees, en ons moet die werk doen soos die Here ons lei, en dis hoekom ons deel vorm van die een liggaam van Christus, en dis hoekom ons mekaar moet bedien met ons geestelike gawes. Ons het dit verniet ontvang, ons moet dit kan verniet uitdeel, baie baie belangrik, en dis wat outomaties met jou gebeur. Nou sê jy vir my byvoorbeeld, Marlize, Koert, ek het voor huwelikse seks gehad. Alright, dis die oortreding, die sonde in vlees. Ok, nou as jy dit in die Bybelse tyd gedoen het, in die Joodse volk het hulle jou doodgegooi met klippe, maar Jesus het die genade gebring. Vandag gooi ons jou nie dood met klippe nie. Ons gee vir, daar's genade vir jou. Maar die Here sê, gaan uit en sondig nie meer nie. Dit wat belangrik is. Alright, want die Bybel sê, as jy nou weer terugval in daai sonde van voor huwelikse seks, dan kom daai demoon terug en hy bring 7 slegter saam met hom. Dan as jy eintlik slegter daaraan toe is aan die begin. Verstaan jou werk dit in gees. Dis baie baie belangrik dat jy hierdie goed in gees 100% sal verstaan. Nou outomaties wat nou gebeur, die sondes wat jy aan my geopenbaar, wat jy in jou lewe gedoen het, het ek vir jou gewys waar het jy sondes gedoen en waar's die geestelike deure in jou lewe oop. Baie baie belangrik. Alright, so jy moet dit geestelik sien en vleeslik. Nou outomaties, nou kom ons by die bloedlyne. Nou baie baie pastore en profete hier buite kan sê, weet jy wat, Jesus het klaar die prys aan die kruis betaal, daai goed het heeltemal weggeval, dis totaal en al, ons is erfgename van Jesus Christus, dit het geen invloed op ons nie. Alright, dit is wat hulle verkondig. Nou baie baie belang, jy as koningskind van die Here, daar's net een middelaar tussen jou en God en sy naam is Jesus Christus, klaar. So ek gee nie om wat daai pastoor sê of wat daai profeet sê of wat sê daai persoon nie. Ek sê vir jou dat die woord wat na jou kant toe kom, moet jy kan toets met die woord. Baie, baie belangrik. Alright, nou kom ek vertel jou iets. Jy gaan nooit weet wat die waarheid is as jy nie met die Heilige Gees kan praat nie. Vertel baie mense, jy moet mooi luister. Jy kan die hele Bybel uit jou kop uit gaan swat. Ek sê jou nou, jy kan heeltemal. Maar weet jy wat, as jy nie ervaring het van die oorlogsveld hier buitekant, jy gaan jy hierdie goed nie verstaan nie. Maar weet jy wat, nee, dit wat hulle in praktyk verkondig, dit wat hulle in praktyk sê, kom nie op die tafel deur nie. Vertaai dit, jy sien nie die dividende van dit wat hulle preek nie, want as jy vandag saam met my op Tafelberg gaan staan, jy kyk na Suid-Afrika, met al die kerke wat Suid-Afrika het, is Suid-Afrika siek. Die mense is geestelik siek, en daar's groot foute. Weet jy waar lê daai fout? Binne ons kerke. Dit is waar die fout lê.
Alright, nou, ek wil vandag vir jou sê, ek is nie geleerdheid nie, ek het universiteit toe gaan nie, dit wat ek het, het ek van die Here af ontvang, en die Here het my gaan leer hierdie type dinge, nee, het die Here vir my fisies gaan leer, en ek kan vandag vir jou sê, daar is 'n absolute groot verskil tussen wêreldse wysheid, en hemelse wysheid, dit is twee verskillende dinge, nou luister, kyk nou baie, baie mooi wat ek jou nou gaan verduidelik, sien dit in jou geestesoog, wat ek nou vir jou gaan verduidelik, sien vir Jesus Christus voor jou staan, sien dit in gees, en hy gee vir jou Matteus 5, vers 17 tot 20, wat hy vir jou sê, dat die wet en gebooi het nie weggeval nie, vertel die wet en profete het nie weggeval nie, hy het juist gekom om hulle volle betekenis te laat kry, baie, baie belangrik, alright, so die wet en gebooi, hoekom is hulle daar, om vir jou te leer wat sonde is, dis hoekom die wet en gebooi, jy moet weet wat is reg, ek bedoel, wat sien jy as sonde, wat sien Koert as sonde, en wat sien, versaai, wat sien jy as sonde, wat sien Koert as sonde, wat sien God as sonde, dis hoekom die 10 gebooi in die wet daar is, om vir jou te leer wat reg en verkeerd, so die wet en gebooi het totaal en al nie weggeval nie, dit kom uit die mond van Jesus Christus uit, die Christus, die Messias, die Seun van God, nou, ons kan nie besluit wat van die wette net weg, ons kan nie net wegvat wat ons wil wegvat nie, dit wat ek vir jou sê, wat weggeval het van die wette, moet ek aan staaf en bevestig, soos by voorbeeld, ons doen nie meer die besnijdenis nie, wat die besnijdenis vir nou in jou hart plaas, nie, met die Heilige Gees, verstaan jy, dis die eerste ding wat weggeval het, dan die tweede ding, ons het nie meer die hoëpriesterskap in die kerk nie, daar is nie meer altaar, 'n offer wat moet gebring word, jy het een middelaar tussen jou en God, en hy is Jesus Christus, alright, baie belangrik, jy bring ook nie meer duifies en lammetjies en bokkies na die altaar toe nie, want Jesus is die lam wat vir jou geslag is, baie belangrik, nou automaties wat gebeur, vleeslik sê die Here vir jou, Marlize, jy moet jou sondes bely, 1 Johannes 1 vers 9 sê die Here, God is getrou en verig, dit wat jy met jou mond bely, God is getrou en verig, hy sal het aanneem, en hy sal jou skoon was van al jou ongeregtighede, so sonde belynis, stem jy saam my, is baie, baie belangrik, maar waar bevryding inkom, is vir elke aksie in vlees, is daar 'n reaksie op jou siel en gees, vertel jy, dis hoekom 2 Korintiërs 7 vers 1 vir jou sê, jy moet geestelik en vleeslik gesuiwer word, en dis waar bevryding inkom, daar is 'n absolute groot verskil tussen sonde belynis en bevryding, dit is 2 totaal en al verskillende dinge, baie belangrik, wat in sondebelynis werk ons in vlees, met die sonde self, soos homoseksualiteit en sabbatdag onheilig en voorhuwelikse seks, maar in geestelike taal werk ons met Satan self, verstaan jy, wat die demoon sal nie jou lichaam uit vrye wil verlaat nie, nou kom ons weer by die bloedlyne, nou kom ons weer daardeur, Psalm 51:7 sê die Here vir jou, jy word in sonde ingebore, baie, baie belangrik, alright, jy is deel van 'n jy het voorgeslagte, jy is deel van 'n bloedlyn, en die bloedlyn het nie sommer net verdwyn toe jy tot bekering kom nie, die bloedlyn is al die pad deel van jou, nou ek wil vir jou 'n idee gee, ek wil nou geestelik vir jou skilder, dat jy kan sien, hoe die Here my kom leer, het luister baie, baie mooi, as jy gebore word, wie blaas asem in jou in? Die Here Jesus Christus, nou sien daai, ek beskryf het as 'n sirkel, as 'n kol voor jou, sien jy daai kol, dit is jou lewensasem wat in jou ingeblaas is, die lewe wat vir jou gee, het onthou, 'n dier se lewe is in sy bloed, 'n mens se lewe is in sy gees, baie belang, so God het lewensasem in jou ingeblaas, jy is gebore, daar is jy het jou gees, jou die sirkel, jy sien daai kol wat voor jou is, maar die Bybel sê vir jou, jy word in sondes ingebore, Psalms 51 vers 7, so wat is deel van jou lewe, sonde is deel van jou lewe, jy word in sonde ingebore, so Satan is deel van jou lewe, daar sien jy die sirkel, die tweede sirkel wat saam met jou is, so daar is 2 sirkels, sien dit in gees nou voor jou, nou die dag wanneer jy tot bekering kom en jy neem Jesus Christus aan as verlosser en saligmaker, ontvang jy nog 'n gees, jy ontvang die Heilige Gees van God, nou is daar 3 sirkels, nou is daar 3 geeste wat in jou siel en gees manifesteer, sien dit, daar is 3 kolle in jou lewe, jou eie kol, jou eie lewe, dan die boosheid wat deel geword het van jou lewe, natuurlik die Heilige Gees, nou baie belang, luister baie, baie mooi, die dag as jy die Heilige Gees ontvang,
word jy 'n erfgenaam van God. Want as jy Jesus Christus aanbid en dien, Johannes 14 sê die Here dat hy is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. Dit maak ons erfgename van God, kinders van God. Ons is koningskinders, ons val onder sy heerskappy. Baie belangrik. Die dag as jy Jesus Christus aanneem, jy kom tot bekering, hy vul jou met jou Heilige Gees, word jy 'n erfgenaam van Jesus Christus. Wanneer skop dit in werking? Die dag wanneer jy sterf natuurlik, dan gaan jy doderyk toe en die dag van die trompet blaas en ons en Jesus Christus kom af, daai dag gaan ons in ons geestelike liggame voor God verskyn en ons gaan rekenskap gee van ons lewe en outomaties die woord sê as jy met jou mond bely en met jou hart glo dat Jesus die Christus is die seun van God, het jy die ewige lewe. So dit maak jou 'n erfgenaam van Jesus Christus as jy die Heilige Gees ontvang, waarom jy deel as 'n erfgenaam van God en sy koninkryk. Baie belangrik. Maar dit beteken glad nie, vertel jy, toe jy die Heilige Gees ontvang, beteken nie nou is jou gees weg, nou het jy nie meer lewe in jou nie. God het dan die lewe vir jou gee toe hy asem in jou ingeblaas het en jy is nog al die pad deel van 'n bloedlyn. Jou ma en jou pa het jou geskaap, hulle het jou verwek, hulle het jou, jy's in die lewe in. Daai bloedlyne lê nog al die pad daar van jou oupa grootjie, daai jy kom deur 'n bloedlyn en dis outomaties die reg wat Satan oor jou lewe het, is jy's in sondes ingebore, jou voorgeslag het foute gemaak. Ja, as oupa byvoorbeeld iemand doodgeskiet het in die Anglo-Boereoorlog, gaan hy rekenskap gee vir daai sonde as hy dit nooit voor die Here bely het nie. Maar toe oupa sterf vir daai sonde, toe oupa sterf en hy het mos iemand doodgeskiet. Vertaai nou, omdat hy iemand doodskiet, die woord sê, hy mag nie moord pleeg nie, automaties toe hy dit doen, toe maak hy hom siel en gees oop vir 'n moordvloek, vir een van Satan se demone om deel van sy lewe te word. Alraight, maar die dag, as oupa dit nie bely nie, nou sterf oupa. Daai demoon, daai gevalle engel wat deel van oupa geword het, sterf nie saam met hom die dag wanneer hy doodgaan nie. Hy kom af na die volgende geslag toe. Dit noem jy 'n bloedlyn vloek en dit het 'n ongelooflike groot impak op baie van ons mense hier buite. In julle geval is dit die welis en die bloedskande wat 'n absolute groot impak in julle lewe het. Dis deel van julle bloedlyn. Dit het nie net verdwyn nie. Vertaal jy, dis hoekom dit belangrik is dat ons die woord gehoorsaam. God gebruik mense. Dis hoekom onderskeiding van gees een van die 9 gawes van die gees is. Want God gebruik ons om bevryding te doen, om dit wat hierdie bloedlyne impak in jou lewe het, om dit te bely, te erken, te openbaar en natuurlik die bevryding te doen sodat jy kan verlos en vry word van die regte wat Satan oor daai bloedlyn het, dat dit sal stop tot daar by jou. Vertel jy, dit geld vir Mariska ook, dit geld vir jou. Jy kan dit nie vir haar doen nie, maar jy kan dit vir jouself doen en natuurlik vir jou kinders. En dit is wat belangrik is, nee, dat ons gehoorsaam moet wees aan dit wat die Here sê. Dit gaan nie oor Koert se opinie nie, dit gaan nie oor jou opinie of oor Satan se opinie of oor pastoor se opinie of die profeet. Nee. Dit gaan oor Jesus Christus se opinie, dit gaan oor God se Heilige Gees se opinie en al hoe jy gaan weet wat is die waarheid as jy met die Here kan praat. En dis hoekom die Bybel sê, luister baie mooi, Jakobus 3 vers 1, laat nie almal van ons moet leermeester wil wees nie, wat ons gaan anders te beoordeel word. Hulle maak die keuse te baie mense wat voor staan, wat hulle self op troonstoele sit en hulle preek en hulle gaan aan, daai mense, baie van hulle self opgeroep, God het hulle nie eens opgeroep nie. Maar op die einde van die dag, as een blinde ander blinde lui val al toe in die gat, en dis hoekom dit so verskriklike groot verantwoordelikheid uit is om hierdie werk te doen. Dis nie grap, hierdie goed is nie speelietjies, jy werk hier met mense se siele, jy werk met of mense hemel toe gaan of nie. En ek vir jou sê, ek het al met tientalle mense gewerk, dan sê hulle die bloedlyne bestaan, bloedlynvloeke bestaan nie, dis 'n leen uit die put van die hel uit. Outomaties gaan kyk jy na hulle lidmate, dan val almal uit mekaar uit. Vertaal jy, die Bybel is absoluut dood gepreek, dood gepraat, daar's absoluut geen krag in hulle geloof nie. En op die einde van die dag vra vir hulle lidmate, luister, kan jy God se stem hoor, ja of nee? Nee, ek kan nie God se stem hoor nie. Nou, dit is waar die probleem lê. Want dit gaan nie oor Koert se opinie of daai ou se opinie, dit gaan oor God se opinie. En dit gaan oor, vertaan jy, God sê in sy woord, jy my skape sal die herder se stem kan hoor. Nou hoekom hoor jy nie God se stem nie? Nee, ek weet nie. Of die kerk kan vir sê nee, ek weet nie. Vertaal jy, daar's 'n doel en 'n rede hoekom jy God se stem hoor. Hoekom sal die Here met my praat? Hoekom sal hy met Jesus praat en met Paulus en Petrus, Stefanus en Jakobus, met tientalle ander Christene, maar die Here praat nie met jou nie? En dis, daar's 'n doel, daar's 'n rede met alles. En weet jy wat, op die einde van die dag,
Dis nie vir my om oor Christenskap te beklei nie, jy het 'n godsdienstige reg om met my te verskil, maar dit wat ek doen, vat ek 100% verantwoordelikheid, so waar God in die hemel is, en nog steeds, jy kan hier stop, jy kan hier die lyn trek en sê, weet jy wat, ek voel ongemaklik, ek wil nie verder aangaan nie, want ek stem nie saam, ek glo nie in bloedlyn vloeke nie, weet jy wat, Jesus het klaar vir my sondes gesterf, en ek glo dit en ek gaan aan, dan doen jy dit, en ek respekteer jou daarvoor, maar ek kan vandag vir jou een ding sê, daar's 'n leerstelling hier buite, daai eerste leerstelling wat sê, Jesus het klaar in die kruis vir jou gesterf, al wat jy moet doen, jy moet glo, jy gaan hemel toe. En weet jy wat, ek het eendag vir 'n persoon sê, weet jy wat, ek kan, al wat ek hoef te doen is te glo. Verstaan, Jesus het klaar, ons sondes betaal en die prys alles, so ek kan maar maak wat ek wil, ek kan met my pa se vrou seks hê, ek kan met 'n hond seks hê, ek kan, om die waarheid kan ek 'n satanis ook wees, wat ek gaan hemel toe. Want hoekom? Want ek glo in Jesus Christus. Ek sê vir hom, maar weet jy wat, Jesus, Satan glo ook in Jesus Christus. Satan weet Jesus Christus bestaan. Dit maak nie dat hy hemel toe gaan nie. Die Here praat hard en duidelik, ons moet ons sondes bely. Dis alles skriftuurlik. Jesus Christus het self demone uit mense uitgedryf. Dis alles skriftuurlik. Dis wat ek vandag vir jou sê, die woord sê en die dag voor Jesus Christus sal kom, sal mense die uiterlike skyn van godsdienst sê, maar die krag van God sal hulle nie ken nie. En weet jy wat, ek sien dit daagliks in my lewe. Baie mense lyk soos wit gepleisterde grafte, buite is hulle mooi en skoon en heilig, maar weet jy wat, die binne hulle, dis daar waar die doodsbene lê en wat Satan manifesteer, jy sien dit, dis hoekom jy soveel skyn heiligheid en hypocrites kry, en dis ook vanaf, jy sê, baie mense is, weet jy praat, jy hoor elke dag van hierdie groot profeet of hierdie groot pastoor en hierdie groot dominee. Weet jy wat, en ons is die grootste Christen in die wêreld, dag en nag is ons in die kerk en ons preek alles dood en alles is net perfek. Maar weet jy wat, as jy in realiteit saam met my op Tafelberg gaan staan, jy kyk na Suid-Afrika, as ons land siek, stem jy saam met my. Ons land is totaal en al siek, met kerke en al. Kyk in die gemors wat ons klaar sit, met kerke en al. En iewers toe moet jy vir jouself vra, maar weet jy wat, ek dink ek is reg. Maar weet jy wat, kom ons sê net, ek is miskien verkeerd. En dit wat ek vandag, my wat ek probeer vir jou sê, is daar's only one way om te weet wat is reg en verkeerd, dit is om met die Here in gees in jou hart te praat, en as jy dit nie kan doen nie, sê ek vandag vir jou, so waar is waar al God in die hemel is, daar is 'n probleem, jy het op my pad gekom, en ek het gebid, die Here het my toestemming gegee met jou te werk, en ek het jou gevat tot waar ons nou is, en ek het jou gewys wat ek van die Heilige Gees ontvang het, en daarvoor vat ek 100% verantwoordelikheid, 100%, so waar al God in die hemel is, want dis my verantwoordelikheid, en dis hoekom die Here ook sê, nie almal moet leermeese wat ons gaan anders te beoordeel word, daar is mense by die buitenkant, wat allerhande, wat sê, hierdie bloedlyn vloeke, die goed bestaan, dit is vals, dit is alles leens uit die put van die hel, en al die type goeders, weet jy wat, hulle kan so glo, en ons het 'n godsdienstige reg om van mekaar te verskil, maar hulle moet weet, wie dit ook al praat, hulle gaan voor die Here rekenskap gee, want as een blinde aan 'n blinde lei, val al twee in die gat, en daar sal outomaties geen vrug en seën in hulle lewens wees nie. Verstaan jy, ek kan party dan nie verstaan, jy kom by kerke, en as jy in die kerk instap, is daar soveel mense wat in die hospitale lê, wat kankers het, en wat egskeidings het, wat rondhoer en so drink en verslaaf is aan dwelms, en weet jy wat, dan sê die predikant daar, en dit is vir hom seker nou half normaal, dit is vir hom reg, dit is goed as mense die een na die ander doodgaan aan kankers en alles, ek bedoel ons God het te prys betaal, aan die een kant glo nie daar bloedlyn vloeke, maar aan die ander kant sê die woord, 1 Petrus 2:24, dat die Jesus se wonde aan die kruis is ons genees, nou hoe werk dit? Dan die Bybel mos 'n leen dan, verstaan, want die Here sê dan sy woord, die my wonde aan die kruis jy genees, dan moet daar mos nie kankers wees nie, dan moet mense mos nie verkrag en vermoor en besteel word en verslaaf wees nie, verstaan, Jakobus 5:15-16 sê die Here vir jou, as ons ons sondes tussen mekaar bely, sal jy genees word van jou siektes en vergewe word van jou sondes, baie belangrik, verstaan jy, en dit is wat belangrik is, dit is asof mense die geestelike aspek van ons geloof nie verstaan nie, en ongelukkig, die Here waarsku ons van baie valse profete, valse Christusse, wat allerhande wonderwerke en tekens sal doen, wat selfs die uitverkorene sal mislei, maar weet jy wat, hulle sal dit nie reg kry as jy die stem van die Heilige Gees hoor nie, dit is wat jy mis, dit gaan nie oor koort, of ek jou sien, of ek jou nooit weer sien, dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor wat die Here vir jou wil doen, en wat die Here my as instrument, ek kan jou vat op die water, ek kan jou nie maak drink nie, maar ek kan vandaar vir jou een ding sê, die Bybel sê vir jou, Marlize,
My skape sal die herder se stem kan hoor. En maak nie saak wat Koert sê nie, maak nie saak wat pastoor Dirk sê nie, maak nie saak wat Angus Baggin sê nie, maak nie saak wat die ou en die ou en die ou sê nie. Dis jou verantwoordelikheid om in jou kamer in te stap, op jou knie te gaan en te sê, Here, Koert het vandag dit gesê, of om Angus Baggin of pastoor Dirk het vandag dit gesê, Here, kom dit van jou af? Is dit die volle waarheid? Here, maar hoekom gaan ons so dood aan kankers? Hoekom word ons so verkrag en besteel? Here, hoekom kry ons nie werk nie? Hoekom het ons nie seën oor ons land nie? Jere, 1+1 kom ons nie by 2 uit as ek kyk hoe dinge gaan nie. Jy moet vraag, jy moet kyk na die omstandighede rondom jou. En dis wat belangrik is. En dis hoekom ek vandag sê, ek is nie hier om enige persoon, myself, met enige persoon te vergelyk of kompetisie met enige persoon te hê. Nooit in my hele lewe, ek stel nie belang nie. Ek kom, ek gaan, ek kry my opdrag van die Here af, ek doen wat die Here vir my sê en ek stap en ek loop. Ek gaan nie met mense konfronteer en konfrontasies raak nie. Op die einde van die dag, jy weet wat, daar's een getuie wat luister wat ek doen en sy naam is Koning Jesus Christus en ek wil hemel toe gaan. Glo my, ek wil baie graag hemel toe gaan en dis hoekom dit nie oor Koert gaan. Dit gaan nie oor my eie opinie nie. Dit gaan oor die Here se opinie. So jou bloedlyne is deel van jou lewe. Dit moet gesuiwer word en dit stop daar waar jy dit toelaat om te stop, tot daar waar jy sê, weet jy wat, as daar vloeke deur my bloedlyne wil ek nie deel van dit wees nie. Baie baie dankie. Dit stop daar. Nou jy's 'n erfgenaam. Weet jy wanneer skop die erfgenaam van Jesus Christus? Dag wanneer jy Jesus aanneem, ontvang jy die Heilige Gees. Hy's deel van jou. Maar jy sterf, jy gaan doderyk toe. Dag wanneer die trompet blaas, gaan ons voor die Here rekenskap gee van ons lewens, maar jy's outomaties as jy 'n ontvanger van God se koninkryk omdat jy sy gees ontvang het, omdat jy Jesus aangeneem het. Dis hoekom die woord sê, daar's net een weg waaruit te lewe, sy naam is Jesus Christus. Dis wanneer jy erfgenaam word, omdat jy Jesus nie verwerp het nie, jou geloof was in Jesus, jy glo in die woord, jy glo dat hy 'n lewendige almagtige God, en outomaties is dit die deur om deel van God in sy koninkryk te word. Verstaan jy, dis wanneer jy erfgenaam word. Maar terwyl jy asem, haal jy asem vandag. Jy is deel van hierdie lewe of jy dit wil hoor of nie. Jy kan die Heilige Gees ontvang. Jy is deel van hierdie lewe. En jy is deel van die bloedlyne wat jou gebring het tot wat hier is. En wat daar deurkom, het regte oor jou lewe. Dis hoekom, vertel jy, hoekom sal die Here sommer net kankers oor 'n persoon bring? Hoekom gaan mense, waar kom selfmoord vandaan? Vertel jy, hoekom hoer mense so rond? Hoekom ken hulle die krag van God nie meer nie? Vir alles is daar 'n doel en 'n rede, Marlize. En dit wat ek vandag vir jou wil sê, dat baie mense wat baie praat, kom ek vertel jou gou iets en ek sluit af hiermee. Baie mense het op skool besluit, weet jy wat, ek wil 'n dominee word of 'n pastoor. En weet jy wat, hy kom by die skool het en hy gaan universiteit toe en hy gaan swat daarso vir 7 jaar vir teologie en as hy mooi deurkom op universiteit ontvang hy sy sertifikaat en hy word ingesweer. OK, en dit is nou outomaties sy toestemming volgens die wêreld om in die naam van die Here te preek en te profeteer en te trou en te doop en te begrawe. Wie daai persoon opgeroep? Vertel jy my gou. Wie daai persoon? Het hy homself opgeroep of het God hom opgeroep? Hy het homself opgeroep. Daar's 'n groot verskil. Kom ek vertel jy, dit het die Here my kom leer. Dis hoekom die woord ook hard en duidelik in Deuteronomium 18 vers 20 sê, as jy in die naam van die Here praat of optree, 2 of 3 getuie stawe bevestig het, het hulle jou dood gegooi met klippe. Dis hoe hulle jou uitgesort het onder die eerste verbond, onder die Jode. Vandag gooi ons jou nie meer dood met klippe nie, daar vir jou genade, maar dan moet jy ten minste kan knie buig en sê, weet jy wat, ek het myself opgeroep, God het my nooit daai gesag tot die tyd gee. Ek sê nie, jy is nie lief vir die Here nie. Ek sê ook nie, jy het nie die Heilige Gees ontvang nie, maar daar's 'n groot verskil as God vir jou opdrag gee, wanneer jy dit jouself bewerkstellig het. Vertel jy, ons ontvang al ons opdragte van die Here af, en ek was 'n transporter, dis wat ek was. En weet jy wat, op baie ongeregtigheid het ek alles in my lewe verloor en die Here het my opgeroep vir hierdie werk. Dis wat ek verstaan, dis wat die Here het my opgeroep hiervoor. Ek het nie gevra daarvoor nie. Maar die dag toe die Here my toe sê vir my, hy het my opgeroep, hy het vir my sê jy het klaar gewerk in die lewe, jy gaan nou vir my werk. En weet jy wat, daar's 'n ongelooflike groot prys om te betaal in die werk wat ons doen. Ek is nie daar om enige persoon met stokke te slaan nie. God het nie vir my klippe in die hand gegee om enige persoon af te breek of om te verneder of te dink ek is beter. Nee. My werk is om te praat of mense luister of nie. Klaar, dis my werk. En jy kry 'n geleentheid en jy kan self besluit maar wil ek deel wees van daai geleentheid of weet jy wat, ek is bietjie angstig, ek is bang, ek het bietjie twyfel, weet jy wat, ek gaan nie dit weer hou verby. Dan gaan die bus verby, dan gaan ek na die volgende persoon toe. Verstaan jy, dit is hoe dit werk. Want op die einde van die dag, of jy die bevry doen of jy dit nie doen nie, hier waar ek en jy nou met mekaar praat, moet jy in jou kamer kan ingaan, jy moet met God 'n verhouding hê.
'n lewendige huis, 'n lewendige almagtige allerheilige God. En as jy dit nie kan doen nie, wil ek vandag vir jou sê, as jy by die huis kom, dan haal jy vir jou klip uit die tuin uit. Dan was jy die klip skoon en jy gaan sit om in jou sitkamer en bid en dien jy die klip ook. Want weet jy wat, hy praat ook nie terug met jou nie. Verstaan jy, ons geloof is so kragteloos. Die Bybel is dood gepreek, dood gepraat en ons kan dag en nag kerk speel en ons kan dag en nag in die kerk slaap en sommer daar intrek ook. As jy geen verhouding het met die Heilige Gees nie, is jou geloof dood. Hoor wat ek vandag vir jou sê, jy is soos 'n afkop hoender wat rondhardloop hier buite en jy weet nie watter rigting nie. Jy is soos 'n soldaat wat weermag toe gaan sonder 'n geweer, want jy weet nie wat die kaptein of wat die korporaal of die generaal van jou verwag nie. En dis hoekom, dis wat ons doen. Ek kry my opdrag van die Here en ek doen wat die Here vir my sê. As die Here vir my sê staan terug, staan ek terug. Die Here sal nooit van ons verwag om ons wil op geen mens af te dwing nie. Ek is ook nie daar nie, ek sal dit ook nie so doen nie. So ja nee, dit wat ek probeer vir jou vandag sê, dat op die einde van die dag, jy het een middelaar tussen jou en God, en sy naam is Jesus Christus. Dit is nie Koert of Pastoor Dirk en of oom Angus Baggen en dan Jesus en dan God nie, nee. Die Here gebruik mense omdat ons deel is van die een liggaam van Christus om die probleme in jou lewe uit te sê. Jy het op my pad gekom, jy het my gevra vir hulp en ek het dit vir jou gegee, of jy dit vat of dit nie vat nie, dis jou keuse. Maar op die einde van die dag moet jy 'n verhouding met die Here, jy moet met hom kan praat. Want ons dien 'n lewendige almagtige Heilige God en as jy dit nie kan doen, jy kan nie God se stem hoor nie. Sê ek vandag vir jou, so waar is daar God in die hemel is, daar's 'n probleem in jou lewe. So jy moet onthou ook, met baie respek gesê, jy het 'n groot keuse en besluit in jou lewe begin maak. En ek wil vandag vir jou sê, Satan gaan nie vir jou 'n rooi tapijt uitrol en vir jou boks blomme en chocolates gee omdat jy hierdie keuse gemaak het. Nie glad nie. Kom ek vertel jou, daar's groot oorlog hier buite en daar's twee koninkryke, God se koninkryk en natuurlik Satan se koninkryk. En dit is aan die werk hierso en Satan sal enigiets doen om jou te blokkeer of jou te probeer stop om hierdie diepere vlakke in te beweeg. Verstaan jy, terwyl jy nie eers weet wat is jou geestelike gawes nie, terwyl jy self nie eers met die Here kan praat nie, het Satan nie 'n probleem met jou nie, want hy het jou klaaf vas. Hy het jou klaaf vas aan kettinge en hy wil nie hê jy moet in hierdie diepere vlakke in beweeg nie. Verstaan jy? So ek wil vandag vir jou sê, baie mense kan baie dinge sê. Dit is vir my, ek is nie daar om myself te verdedig met niks en niemand nie. My getuie nie is die Heilige Gees in die hemel. En soos ek vir jou sê, jy's nie die eerste en definitief nie die laaste persoon wat sal vat en sal los en sal gaan nie. Dit is almal se keuse. Die bus kom en hy kom verby en of jy opspring en of jy uitbly, dit is jou keuse. Dit maak jou nie 'n slegter persoon nie. Jy gaan dit 'n baie baie moeiliker pad as ek stap in vergelyking met wanneer daar regte in jou lewe oop is. As Satan regte oor jou lewe het, al wat hy doen, hy's regte daar bo op en hy val aan. Verstaan jy, dit is wat die Here toelaat is in sy hand, maar jy wil nie geestelike reg in jou lewe oop hê nie, deur jou bloedlyn en ook in jou eie lewe nie. Ons almal het foute gemaak, maar jy wil in suiwerheid en heiligheid voor God staan, witter as sneeu gewas. En al hoe dit gebeur is wanneer daar sondebelyns gedoen het en outomaties ook bevryding. Daar's 9 gawes van die Gees. Al 9 gawes moet binne jou kerk werksaam wees, anders is jy besig om jou tyd te mors. Kerk gaan nie net oor een persoon wat voor in 'n kerk staan en die ander moet luister en daar's geen aan 'n manifestasies van genesing en geloof en aanbidding en intercessorskap en demone bevryding. Daai tipe goeders, en dit kan net gedoen word wanneer jy die stem van die Heilige Gees hoor. Dit is baie baie belangrik. En dis hoekom, weet jy wat, in my bediening ook, ek is geëerd en bevoorreg om saam met groot geestelike mense hier buitekant te werk. Mense wat geleerd is, wat ek baie baie liefde en respek voor het, maar ek doen wat die Here vir my sê, nie wat mense vir my sê nie. En ek sal altyd almal respekteer. Op die einde van die dag, daar's soveel verdeeldheid in ons geloof. En weet jy hoekom? Omdat mense luister na hulle self, na ander, hulle luister nie na die stem van die Heilige Gees. Hulle probeer volgens die woord, volgens die Bybel, probeer hulle alles reg delegeer en redeneer en stry. Verstaan jy, omdat hulle geen ondervinding het in die oorlogsveld nie. Dit is, trust my, ek het op video het ek dit gaan leer. Ek het gegaan na Mpumalanga toe, ek het daar met satanisme en vrymesselaars gewerk, ek het daar met bevrydings gewerk en gesien hoe die Here, maar kan ek nie 'n probleem uitsorteer, dan kom ek terug huis toe, dan wys die Here vir my, dan gaan ek terug. En so het ek stappie vir stappie die Here my hierdie goed kom leer. Hierdie goed is nie goed wat jy uit jou vingers uitsuig, jy gaan dit nog minder op universiteit leer, dit kan ek jou nou al sê. Die stem van die Heilige Gees lei jou. Marlize, in hierdie werk, en dis nie 'n maklike werk, kom ek vertel jy, want ons word gehaat hier buite, vir Satan is jy 'n bedreiging, en hy sal voluit kom om jou totaal en al tot te val te bring. Daar's 'n prys om te betaal vir hierdie diepere vlakke van geloof en verhouding wat jy met God het, en dis ook om, moet nooit hierdie bevryding doen,
om my te please of enige ander persoon te bly. Jy moet dit doen omdat jou verhouding met die Here, jy wil in suiwerheid en heiligheid voor God staan. Die balanste van alles, jy wil met self. Marlize, skies, ek het net 'n oproep ontvang. Skies tog, ek vra om verskoning. Ek wil hom maar net totsiens sê op 'n ordentlike manier. En mag die Here se wil geskied. Jy weet wat, nee, ons het nie die stokke in die hand om enige persoon in iets in te forceer nie. Dit sal nooit, ek stel nie belang om dit so te doen nie, want daar gaan daar nie vrug en seën wees nie. Dit wat jy doen, die besluite wat jy maak, moet jy doen omdat jy die Here liefhet, omdat jy dit verstaan 100% geestelik en vleeslik die woord van God verstaan en dat jy dit wil voltooi. Vertel jy, ons het weggeskop met die eerste 100 meter uit die 400 meter uit. Ek hou daarvan om klaar te maak, want dan op die einde van die dag ek vat jou tot by die water, jy moet die water drink. Ek kan dit nie vir jou drinkie, maar daar kan ek outomaties ook verantwoordelikheid vat vir my werk. Dit is nie lekker om 100 meter te hardloop of 200 meter en op die einde val die persoon uit omdat hy in twyfel gaan of hy sy ore uitleen aan ander mense hier buitekant nie. Maar ek wil jou vandag raad gee. As jy twyfel in jou hart het en jy verstaan nie hierdie goed 100%, moet dit nie doen nie. My raad vandag, die Here in die hemel is my getuie, moet dit nie doen nie. Moet dit glad nie doen nie, want as jy die goed nie reg verstaan nie, gaan jy geestelik 'n baie moeilike pad stap, want jy moet hierdie goed kan verstaan, en dit is net die Here wat jou ontvanklik kan maak, dit is net die Here wat jou kan oortuig, om hierdie skrifte en hierdie woord te verstaan, wat ek nou aan jou verduidelik, en as jy dit nie verstaan nie, staan dan eerder terug, en vertrou die Here, dat hy jou sal vorm en maak soos hy jou wil hê. Maar ek kan vandaf en sê, tot hier waar ek nou met jou praat, het ek alles in gehoorsaamheid gedoen, soos ek het van die Here af ontvang, en dis dit, op die einde van die dag, ek is nie God nie, ek is net 'n instrument van die Here wat die werk doen soos die Here dit op my hart lê. En ja, die Here het 'n doel en 'n plan met jou lewe. Op die einde van die dag kan baie mense omdraai en sê, weet jy wat, Jesus het klaar in die kruis vir jou gesterf, daar's geen sulke bloedklein vloeke, daar hoef nie sonde bly, ons hoef niks te doen nie, ons gaan hemel toe. Dis dit, as jy dit wil glo, dan glo jy dit, maar op die einde van die dag moet jy kyk na jou lewe. Jy moet kyk na die omstandighede rondom, jy moet kyk op Tafelberg, hoe lyk ons land, hoe geestelik siek is die mense, dan vra jy vir jouself, weet jy wat, is dit die beste wat ek as Christen vir die Here kan doen? Is dit die beste wat God vir my kan doen? Kyk hoe word ons vermoor, kyk hoe word ons verkrag, kyk hoe word ons besteel, kyk hoe word ons verdruk. Verstaan jy? Mense moet begin vra en sê, weet jy wat, miskien dink ek doen alles reg, maar sê nou net, ek doen miskien iets verkeerd. Daar moet regtig fout wees. Weet ons, mense sterf soos vlee binne hospitale aan kankers. Daar sê die Here dan in sy woord, dat deur Jesus se wond aan die kruis is ons genees. Nou wat nou? Vertel, Jesus gaan krypie weg in 'n kas terwyl ons lewe, en dan ewe skielik is hy goed genoeg op 'n Sondag om aan bid en dien te word. Ons ken die krag van God. 1 Korintiërs 4:20 sê die Here dat sy koninkryk is nie 'n koninkryk van praat nie, maar van krag. Daar's 'n groot verskil. En dit wat ek vandag vir jou sê, ek het al in my lewe sien hoe maak die Here kanker mense genees. Ek het al gesien hoe dryf die Here deur sy gees demone uit mense uit. Jy moet net diensbaar en bruikbaar wees, en jy moet in gehoorsaamheid optree en gaan waar God jou stuur. Dis so maklik soos dit. Kry jou opdrag van die Here af, sit geloof in jou voete, gaan doen wat die Here vir jou sê en daar sal vrug en seën wees. Maar terwyl jy hier rond hardloop en elke probeer self God speel en almal het sy eie sienwyse van die kerk. Dis hoekom ons Christene so verdeeld is. Dis hoekom daar elke tweede dag 'n nuwe kerk is. Verstaan jy, vir my is dit rooi ligte, want ons dien een God en ons lees een Bybel. Hoekom soveel verskillende kerke? Hierdie een is vir die klein doop, hierdie een is vir die groot doop, hierdie een is vir doop, hierdie een is weer, weet jy wat? Ons keer ons eie geloof uit mekaar te. Weet jy hoekom gebeur het? Omdat mense luister na hulself, na ander, hulle luister nie na God nie. Anyway, sterkte, skus, ek het baie meer gepraat as wat ek regtig moet, maar ek voel dit is ook nodig, en mag die Here se wil in jou lewe geskied. Die Here hoor my vandag, nie Koert se wil, of jou wil, of Satan se wil, of enige ander persoon se wil, maar God se wil, se perfekte wil in jou lewe geskied. Dis hoe ek het sien. En maak jy saaf watter keuse en besluit jy in jou lewe maak, ek sal dit 100% respekteer ook. Dit is, vertel jy, op die einde van die dag is jy God se kind, en hy is lief vir jou, en hy is daar vir jou, en hy gee om vir jou, en hy wil jou gebruik, en daar's potensiaal in jou. Maar ons moet skriftuurlik optree, om belydenis van sondes te doen is skriftuurlik, om bevryding te doen is skriftuurlik. Jesus Christus het self demone uit mense uitgedryf. Ek bedoel, as ons nie hoef bevryding te doen en sonde bly is goed, hoekom is onderskeiding van gees dan deel van die 9 gawes van die gees? Hoekom moet jy met God kan praat? Die woord sê, my skape sal die herder se stem kan hoor. Hoekom staan dit in die Bybel as niemand dit kan hoor nie? En dit wat ek vandag vir jou sê, weet jy wat?
Ek het vir 36 jaar my lewe in 'n drein afgespoel en ons het in die kerk groot geword. Ek vind daar vir jou sê, ek het altyd sê as my ma nie hemel toe gaan nie, sal niks en niemand hemel toe gaan nie. Ons het in kerke groot geword, maar ek kan vandag vir jou sê daar's 'n absolute groot verskil om te weet van God en hom persoonlik te ken. Dis twee verskillende dinge, totaal en al. So ja, wat ek wil vir jou sê, sterkte daarso en met jou besluite en natuurlik sal ek jou respekteer, maak nie saak watter rigtings hierdie goed gaan nie. Jy het 'n reg, 'n godsdienstige reg om van my te verskil. Jy het 'n godsdienstige reg om te luister na wie jy wil luister. Op die einde van die dag, dis my werk. Verstaan jy, baie mense kom, baie mense gaan en as die bus verby is, dan gaan hy aan. Daar's baie mense wat op my pad kom. En dis wat ek vandag vir jou sê, ek respekteer dit en ek vertrou dat die Here se perfekte wil in jou lewe sal geskied. Miskien is vandag nie reg of môre reg nie. Miskien is dit oor 'n maand, oor 'n jaar, ek weet nie. Die Here is Here, hy is God en ek is maar net getrou en gehoorsaam van die opdragte wat ek van hom af ontvang. Maar ja, jy het gehoor hoe ek jou verduidelik van die bloedlyne gemaak, gaan doen selfstudie. Op die einde van die dag, dis baie, baie belangrik, hoor. Sterkte daarso, mooi en geseënde dag daar vir ons gesels gehou weer, hoor.